terwyl hy afstap, wil ek julle vertel, einde laas jaar het ons die geleentheid gegee vir lidmate om ook 'n bydrae te lewer vir een van ons gemeentekinders wat op 'n sending uitreik gegaan het na Namibië toe. En ek het 'n bietjie met Etienne kontak gehou in daai tyd en hulle boodskappe gekry en saam met hulle gebid vir alles wat gebeur het. En vandag het ons die geleentheid om bietjie te hoor wat het gebeur. En dis 'n dis 'n groot voorreg wat ons het om iemand uit ons gemeente te kan hê wat so toegewyd afgesonder gegaan het vir so 'n taak. Ek het hom aan te sit hier en gaan praat daarmee. Welkom. Lekker om jou te sien. Dankie Dominee, hele gemeente. Etienne, ek wil jy moet sommer net eers vir ons net so 'n bietjie, want ons het al laas jaar November ons vergeet die tyd wat laas ek gepreek was. So ons kan nie meer onthou wat het laas jaar November al gebeur nie. Vertel ons 'n bietjie wat het gebeur, hoeveel het gegaan, wat het julle gedoen? Sommer net so vinnige samevatting van wat het julle al gedoen terwyl julle daar. Ja, ek wou sê ons is darm nie die hele tyd op uitreik nie. Ek is darm nie nou eers terug nie. Ons ons ek nou eers vir die eerste keer amper hierdie jaar weer terug. Ons het laas jaar November was daar omtrent so 20 van ons wat vanaf Potchefstroom gereis het na Namibië toe. Ons het 2 bedieningspunte gehad in Namibië. Een was in Okakarara. My pa het gedink ek grap ook ons sê ons van Okakarara toe, want dit klink soos 'n vreemde naam. Maar ja, dit is regtig die plek se naam waar ons was. En die ander bedieningspunt was in Primiopsis. So in Namibië. Okay, en hoeveel van julle het van jy 20 het gegaan? Ja, ons is omtrent eintlik perfek opgedeel in so 10, ja. Okay, en toe julle nou daar was, wat was julle daaglikse toestand? So, hoe laat opgestaan, wat het julle gedoen, Bybelstudie, wat het julle uitgedoen vir 'n dag? So ons het maar gewoonlik almal het maar nou maar gekies hoe vroeg hulle self opstaan om hulle persoonlike Bybelstudie te doen. Dan het ons geëet, reggemaak, gewoonlik dan almal in die bakkies geklim en kerk toe gery waar ons dan die predikant Dominee Gerson dan bietjie by die kerkie. En dan sou ons maar besluit het wat ons die dag doen. Meeste dae het ons maar gaan huisbesoeke doen by gemeentelede self om hulle ook te bemoedig in geloof. Maar ander dae dan het ons net uitgegaan in die dorpie of meer in die informele nedersettings en maar gaan evangeliseer. En dan ook in die middag het ons by die kerkie dan ook natuurlik die lidmate het ons Bybelstudies gehou. Ja, mans Bybelstudies en vrou Bybelstudies is ook 'n kinderbedoeling. Het jy my vertel dat as hulle met die bakkies ry, dan moet hulle nou die oggend dan moet hulle nou ver ry om hierdie mense almal te gaan haal waar hulle is om hulle mekaar te kry. Dit moet net 'n groot opsie, 'n groot operasie wees om hulle almal mekaar te kry. As jy nou terugdink oor daai tyd, en die werk wat jy daar gedoen, die huisbesoeke, die Bybelstudie, die gebede, die bemoediging, wat was die reaksie van die mense waar jy besig was? Daar mense wat tot weer teruggekeer vir die Here, wat sou jy sê, wat is die terugvoering wat jy kry uit daai gemeente? As ek nou eers dink aan die gemeente self, ek dink dit was baie bemoedigend vir hulle om ook te weet dat al is hulle al so afgesonder hierso in 'n plek waar daar baie min werk is en waar daar eintlik maar gedrink word hierdie dag ongelukkig. Onderweens ja, die omstandighede. En ek was dit goed vir hulle om te sien dat daar tog mense is van jy weet ver van hier wat ook dieselfde geloof deel as hulle en ook dieselfde waardes en so aan. En dit het regtig die gemeente aangemoedig om deel te word by die kerk. En soos wat die week aangaan het daar meer mense betrokke geraak en so aan. En dan as ons nou sê maar byvoorbeeld van evangeliseer het, ek onthou daar was een geval wat ons maar so gegaan het en daar's een tannie wat ons ingenooi het by haar huis. En ons het vir haar Lukas 15 gelees van die verhaal van die verlore skaap. En toe sy net begin hy om te sê, maar sy is daai een verlore skaapie. Wow, dis vir my daai tipe goedes maak 'n ou weer teruggaan. Want jy wil elke keer dan besef jy mense net maar daar word soveel ingesit gesê. Daar's soveel voorbereiding, daar's soveel voorbereiding, daar's soveel geld wat ingesamel word. En dit is soveel moeite om tot daar te kom. Maar dit is lekker want dit is 'n ou se spelle en 'n ou doen dit saam en dan word ongelooflike bande gebou. Maar dan besef jy daar's vir een iemand het daar iets ongeloofliks gebeur in hulle lewe. En jy was deel daarvan. Dit is 'n lekker ervaring, nee. Ja nee, verseker. Okay, my laaste vraag vir jou is want mense gaan doen iets vir ander mense,
maar dan gebeur tog ook iets met jou. Want mense geestelike lewe is mos 'n ding waaraan jy gereeld aandag gee en as daar so iets kom, dis half 'n toegespitste tyd waarin mense die Here jou half blootstel en iets anders doen. En dit was my gebed vir jou spesifiek ook gewees dat die Here in hierdie tyd ook met jou sal besig wees en dat hy met jou iets sal doen wat vir jou in jou geloofslewe sal bybly en jy sal herinner jare later as jy die Here is goed hy dit gedoen hy daar gestaan hy teken maar wat is jou eie ervaring as jy nou terugkyk oor dit wat het jy uit dit geleer? Ek dink vir my persoonlik, almal het natuurlik maar hulle eie goeie gehad wat die Here jy weet hoe die help het so op die uitreik en so aan, maar vir my dink ek het dit net grootliks gehelp. Dit was baie bemoedigend natuurlik. Maar dit het my baie gehelp om jy weet om net op nooit raak te sien jy weet in jou normale lewe daar waar jy normaalweg lewe en so aan om ook daarso uit te reik na mense toe. So ek dink dit was die grootste punt. Ek is so bly dat ons as gemeente kon deel wees van dit. Vriende, in die gesprek was eintlik maar net om ook vir julle 'n bietjie terugvoering te gee oor wat het gebeur. Daar's baie van julle wat saam gebid het, baie van julle geld gegee en dit is so lekker om die terugvoering te kry en te hoor wat julle al gedoen het. En ek weet jy's baie betrokke by daai gemeente en God se op die oomblik is die kerkraad daar. Nee, kerkraad nie. Ek is so ons het 'n jeugkomitee. Ja. En ja, so ons is al in charge om seker te maak dat daar wel gemeenskap geskied binne die kerk, so ons reël baie aktiwiteite en so aan. As jy baie met jong mense te doen het en hulle kom uit die huis uit en hulle gaan na die universiteit toe, dan is dit altyd lekker om te weet dat daar 'n veilige plek waarin daar ander geestelike jong mentors is wat hulle vat en met hulle pad te verloop en vir hulle ook deel maak van die kerkgemeenskap. Dit is baie dankie dat jy dit doen met jouself. Jy nog iets om te sê, kan jy gerus praat maar jy klaar is. Nee, niks anders nie, dankie. Baie dankie, dit was lekker om jou hier te hê. Waardeer. Elkeen van ons is ook maar so 'n geloofsreis. En baie keer is dit 'n roetine ding. Dit is 'n maraton, né? Jy begin hardloop dan daai eerste 2-3 km vir julle wat al 'n bietjie gehardloop het. Daai eerste paar kilometer, die adrenalien is hoog en die opgewondenheid is daar en jy hart is vreeslik. En jy sien alles om jou wat mooi is en praat met almal daaroor. Daai middelstuk is 'n sielbodende stuk. Jy stop weer en gaan vorentoe en in jou geloofslewe is ook so tye waar 'n ou net voortgaan. Jy sit kop neer en jy gaan nie aan. Dan is daar baie keer daai laaste paar kilometer wat jy kyk as dit 'n maraton hardloop vir daai laaste 4, 5, 6 kilometer is niks lekker nie. Dit is pynlik, dit is seer. Maar jy hou maar aan en jy hou maar aan want jy weet daar aan die ander kant is dit daar. Maar daar's niks so lekker as om daar aan te kom. En in ons geloofslewe het ons elkeen se fase. Mag die Here vandag, dit waar jy ook al is, mag jy net beleef dat hy vandag met jou besig is, jou reis. So kom ons word saam stil voor die Here en dan begin ons ons erediens met hom sing. Rondom Jerusalem is daar berge. So vorm die Here 'n laar rondom sy kerk en sy kinders. Sy liefde is onbegrens. Sy genade groter as ons tekortkominge. Hy stap saam met ons. Aan hom kom die aanbid. Amen. Vriende, ons lees dan saam uit Lukas hoofstuk 9 vanaf vers 28. Omtrent 8 dae later het Jesus vir Petrus, Jakobus en Johannes na 'n berg toe saamgeneem om te gaan bid. En terwyl hy bid, het die voorkoms van sy gesig verander en sy klere het skitterend wit geword. Toe het 2 mans, Moses en Elia, verskyn en met Jesus begin praat. Hulle was glansryk in voorkoms,
Hulle het met Jesus gepraat oor hoe hy God se plan sal uitvoer deur in Jerusalem te sterf. Petrus en die ander was baie vaag en het aan die slaap geraak. Hulle het wakker geskrik toe Jesus se hemelse glans gesien en die twee mans wat by hom staan. Terwyl Moses en Elia aanstaltes begin maak om te vertrek, sê Petrus, sonder om te besef wat hy sê, Here, dis wonderlik. Ons sal 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Maar terwyl hy nog praat, kom daar 'n wolk en omvou hulle en vrees het hulle beetgepak toe Moses en Elia in die wolk inkom. 'n Stem kom toe uit die wolk en sê, dit is my seun, my uitverkore een, luister na hom. Toe die stem weggesterf het, was Jesus alleen daar. Hy het vir niemand vertel. Hulle het vir niemand vertel wat hulle gesien het voor lank daarna. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. Vriende, die kerk het heel aan die begin met een van sy heel eerste geloofsbelijdenisse wat aanvaar is, het hulle aan hierdie een waarheid vasgehou, wat ons tot vandag toe nog aanpas. En dit is dat Jesus tegelykertyd volledig mens was, maar ook volledig God was. Ek weet nie hoe lank jy al hieroor gedink het nie, maar dis 'n stelling wat baie mense verwar. Dis maklik om te sê hy is volledig mens en volledig God, maar hoe om dit te verstaan, hoe dit in een liggaam kan saamwerk, is 'n moeilike ding om te verklaar. Wat maar byvoorbeeld die maagdelike geboorte. Ons glo vas daarin, dit staan in geloofsbelijdenis. Hoe moet 'n mens dit verstaan? Dat 'n mens gebore kan word sonder dat daar gemeenskap is. Hoe kan 'n wetenskaplike brein dit probeer uitredeneer? Daar's sekere goedheid wat 'n mens nie moet probeer uitredeneer. Die misterie van God se grootheid en hoe dat hy oorkoepelend oor dit wat ons ken, dinge kan doen bo ons verstand, is juis wat in God maak. God is groter as ons verstaan en ons verstand. Die oomblik wat ons Jesus sou kon verklaar en alles van God kan verklaar, is hy nie meer God in ons oë nie. Daar is sekere dinge wat ons as kerk en ek as 'n gelowige moet sê, ek het nie die antwoord. Ek verstaan dit ook nie, maar ek hou vas daaraan. En ek hou vas aan die menslikheid en die goddelikheid van Jesus Christus. Sommige mense het probeer om dit te verklaar en dan het hulle later op hulle neus gekom. Want sê hulle partykeer was hy volledig mens en ander kere dan het sy goddelike kant nou weer na vore gekom. En nou gaan jy na die kruis en dan dink jy, nou wie tog is sterk? Die volledige mens of die volledige God? Want sê jy dis die volledige mens, dan sê jy maar hoe kan 'n mens vir 'n ander mens sterk? En dan sê jy dit is volledig God, dan sê jy maar hoe kan God sterk? So daar's baie moeiliker vrae wat loskom wanneer jy partykeer gaan karring waar jy nie moet karring nie. As Jesus sy goddelike karakter net verloor het, dan was hy eintlik maar net soos een van baie ander rabbies, profete, leermeesters. Tog hou ons aan hom vas as die Christus, die gesalfde, die gekruisigde, die seun van God, God self wat vlees word, Immanuel, God met ons. Daar's soveel woorde wat sommer maklik in die kop opspring as ons dink aan hierdie goed. Vandag se teks is daar hierdie unieke teks wat iets saambring van die menslike en die goddelike wat in Jesus in een manier na vore kom. Die verhaal wat ons lees begin by hierdie kosbare teks wat sê Jesus het 8 dae later het hy vir Petrus, Jakobus en Johannes na die berg toe geneem om te gaan bid.
om te gaan bid. Ek wil jou gou vra, hoe van dit met jou gebedslewe? Hoe gereeld bid jy? Wat is die kwaliteit van jou gebedslewe? Wat gebeur daar? Ja, ek weet, dis nie allemans goed hierdie nie. Dis heilige grond waarop ons trap as ons praat oor gebed. Maar het jy en ons hemelse Vader in daai oomblikke wat jy met hom praat, is daai koneksie daar? Daar's 'n paar plekke in die Bybel wat vir ons vertel dat dit wat in hierdie verhaal was, dat terwyl Jesus gebid het in hierdie verhaal, vers 29, het sy voorkoms uit die voorkoms van sy gesig verander. Die ou vertaling sê sy gesig en sy klere het helder geword. Dit het 'n glans gekry wat nie menslik moontlik is. Daar is 'n ander verhaal in die Bybel wat ook van so iets vertel, en dit was na die volk uitgegaan het uit Egipte uit en op hierdie roete is op pad na die beloofde land toe, gaan Moses en hy gaan praat met God op die berg. Dit het so lank geduur dat die volk later begin dink het maar Moses gaan nie weer terugkom nie. Dalk het hy gesterf daarbo. Ons weet nie wat met hom gebeur het nie. Toe hy terugkom, was sy gesig ook so verhelder dat die mense ook soos hier bang geword het. En hulle het vir Moses gesê, nee, elke keer as jy met ons praat, sit net 'n doekie oor jou gesig, want die glans is vir ons te veel. As jy bid, verhelder jou gesig. Ek moet bieg my, net verhelder nie. Ek kyk in die spieël, laat niks gebeur nie. Dit lyk my ek het nog baie om te leer. Dit lyk my ek het nog baie om meer intiem te ontdek oor gebed wat ek nou nog glad nie ontdek het. Maar dit lyk vir my as Moses as mens dit gedoen en Jesus met sy menslikheid en sy goddelikheid met God begin praat, met sy Vader begin praat, dat selfs sy gesig en sy klere skitterwit begin word. Dan het daar iets gebeur in daai oomblikke wat lewensveranderend is. Verander jou lewe as jy bid. Die verhaal in Lukas speel af 'n paar dae nadat Jesus aangekondig het dat hy na Jerusalem toe moet gaan en daar gaan moet sterf. En dis nogal belangrike inligting. Want die disippels het nie gehou van hierdie stelling nie. In hulle oë gaan ons Jerusalem toe nie om te sterf nie, maar om te gaan oorwin. Gaan ons om te oorwin teen die Romeinse juk af te gooi en 'n coup d'état met Jesus as die nuwe president daar te stel. Jesus vat sy kleiner kring van disippels met hom saam om te gaan bid. En ook hier raak hulle aan die slag. Want daardie tipe gebed, daardie intieme kontak met die Vader is vir baie van ons vreemd. Dit vat baie energie. Gebed is 'n intieme oopmaak voor God. Dit is 'n totale deursigtigheid. Dis 'n toelaat dat God jou kom deursoek. Dissekteer. Al die onsuiverhede na bo laat kom. Om dit dan voor sy voete te kom lê. Om so intiem met God besig te wees, totdat jou gesig verhelder. Jesus is groter as Moses, wil die teks vir ons probeer vertel. Want met Moses was dit net sy gesig, met Jesus is dit ook sy klere drag. Daarmee word die profiel van Jesus alreeds vir ons uitgeneem. Die implikasies van wat dit beteken om so te bid is iets wat ons nogal ongemaklik laat voel. Hoe voel dit
vir jou? Wil jy net daaroor dink? Hoe dink jy daaroor as jy sê God gaan my deursoek vandag? Hoe laat dit jou voel as jy weet God is op die oomblik terwyl ek hier Afrikaans praat, is hy met sy gees besig om met jou op 'n vergrootglas te deursoek? En die tipe vrae wat ek vra word gebruik deur die Gees sodat jy kan sê ek kan nog baie groei. Ek het nog baie om te leer. Ek kan beter. Ek kan die week wat kom groei in dit wat die Here nou met my oor praat. Die implikasies van hierdie goeie maak ons baie keer bang. Hierdie ontmoeting was vir Jakobus en Petrus en Johannes baie belangrik. Want dit het 'n prentjie begin skuif oor wie Jesus is. Later, sê die Bybel vir ons, heel wat later het hulle oor hierdie goed gedink en het hulle besef hoe al die dots kom. Toe het hulle die volle prentjie begin sien. Maar dit was net so belangrik vir Jesus te weet. Om te weet jy gaan sterf voor die Romeinse ryk is nie 'n aangename gedagte nie. En dit kan enige mens se vreesvlakke laat opstyg. Want die bedoeling van die kruisiging was om te intimideer. Dit was om pyn en lyding te bring. Dit was om mense bang te maak. Daarom is die gesprek wat Jesus met sy Vader het, diep en deurborend. En 'n tydjie later sou Jesus weer hierdie kleiner groepie disippels saam met hom neem, en weer een kant vat om te gaan bid. Hierdie keer was dit in 'n tuin. Weer het hulle aan die slaap geraak. En hierdie keer was die gebedsintensiteit van Jesus so erg en die kruisiging so naby dat hy gebid het: "Neem asseblief hierdie beker van my af." En dan verskyn Moses en Elia. Nou gewonder hoekom dit Moses en Elia was. Hoekom nie iemand anders? Hoekom nie Jeremia en Jesaja of Hosea of een van die ander profete nie? Hoekom was dit Elia en Moses? Want in die Joodse geloof was hierdie twee persone die twee wat aan die een kant Moses wat die wetlike kant, die wet vir ons aan ons gebring het, en Elia is die ene wat die profetiese kant verteenwoordig. Dis die so sê God gedeelte verteenwoordig. So aan die een kant kom Moses en hy kom na Jesus toe en hy kom bemoedig hom, want daar staan en hulle het met mekaar gepraat. En wat het hulle met mekaar sê? Dit word nie vir ons opgeteken nie, maar ons kan raai die feit dat hulle noem Moses en Elia, dat Moses kon sê het, "Hey, so lyk God se wet. So lyk God se liefde. So lyk God se plan vir hulle wat verlore gaan. So wil God versoening bring. Jy is die een. Jy is die middelaar. Jy is die seun van God. Jy is die redder. Jy is die een wat hierdie deure moet gaan oopmaak, wat die sleutels van die koninkryk in die hand neem." En Elia, hoekom Elia? Want Elia wat kan sê, "So sê die Here." Hoe belangrik is die woord vir jou? Hoe belangrik is die wet vir jou? Hoe belangrik is dit om te sê, die woord sê so. En daarom sal ek my lewe daarvolgens ingee. Of het dit al gebeur met jou, soos wat dit al met my gebeur het, as ek dit eerlik is, dat ek lees en verby en niks verander. En dan is daar ander kere wat jy lees en dit voel soos 'n tweesnydige swaard wat deurdring tot by murgenbeen. En alles bloot lê. En al die onsuiverhede laat opborrel. Belangrik is die woord vir jou. Watter plek het die Bybel nog in jou lewe? Gloei
jou gesig oor God se saak? En hoe vaar jy op die terrein van luister na die profete? So sê die Here, Here. Hoe vaar jy met daardie geduld? Laat die woordverkondiging en ander maniere waarop die woord deur iemand aan jou toe gebring word, op jou selfoon, op die TV, deur 'n boek wat jy lees, wat ook al, gebeur dit nog dat jou hart daar oopbreek in berou voor God en in hemelse aanbidding. Verander die woord en die profesie nog dat jy oorgaan tot aksie. Vir Jesus was dit dus enorm versterkend in sy roeping. Vir die disippels was dit 'n openbaring van God se Jesus se goddelikheid. En daarom sê hulle, nee, ons wil nog 'n bietjie vashou aan hierdie ding. Kom ons bou liewer 3 hutte. Kom ons bly nog 'n bietjie langer in hierdie vriendekringetjie van ons. En dan kom die wolk met neem te Elia en te Moses weg. En die wolk telkens 'n groot rol gespeel in die Bybel. Die wolk wat hulle gelei het by die uittog. In die dag was dit 'n vuurkolom, in die nag 'n vuurkolom, in die dag was dit 'n wolk wat hulle beskerm het teen die sonstrale van die woestyn. Later lees ons dat Jesus in 'n wolk van hulle weggeneem het tot hemelvaart. Nog later lees ons daarvan in Openbaring. Jesus het nou hierdie ontmoeting met Elia en met Moses. En in sy gesprek met God word hy verander dat sy gesig verhelder en sy klere skitterwit word. Maar wat as dit daar gebly het? Wat as dit 'n oomblik was van goed so, daar gaan jy nou weer verder en dit het net daar gebly. Jy sien op die ou einde moet die ontmoeting met ons hemelse Vader, die gesprek wat ons met ons het, dit moet jou lewe verander en laat oorgaan tot aksie. Want hierna sê Jesus, kom ons gaan na Jerusalem. Kom ons gaan doen hierdie ding. Al is dit moeilik. Kom ons gaan doen hierdie ding. Want om God te verheerlik is belangriker as om die lewe te behou. Om aan hom eer te gee is belangrik om my naam te behou. Om voor hom te buig. Belangriker as om voor mense te buig. Jesus se gehoorsaamheid moet ook my en jou gehoorsaamheid word. Wat oorgaan tot dade van toewyding. Dade van liefde. 'n Rukkie later skrywe Johannes hieroor. Dan praat hy oor hoe Jesus daar voordat hy gevange geneem word, hoe hy begin bid. Dan word hier hele gebedskos opgeteken in Johannes. Dit is 17. Ja. Word hierdie gebedskos opgeteken. En dan praat Jesus so oor hierdie volgelinge van hom. Dan sê Jesus vir hulle: niemand het groter liefde as hy wat bereid is om sy lewe af te lê vir die skape. Laat hulle liefde ook. Laat hulle my voorbeeld volg. Laat hulle ook so met die Vader praat soos wat ek met die Vader gepraat het. Laat hulle lewe ook so verander word en begeester word in hulle kontak met die Vader soos wat ek gehad het. Laat hulle lewe ook so oorgaan tot aksie oor dit wat hulle daar gelees het en dit wat hulle daar gehoor het van die profete. Sodat hulle kan sê, kom ons gaan na Jerusalem. Kom ons gaan doen hierdie ding wat God van ons vra. Kom ons gaan betaal die prys. Kom ons gaan vat die geskree van die mense wat sê kruisig hom. Kom ons gaan doen, gefokus op wat God van ons wil hê. En die stem wat lank hierna nog in hulle koppe sou weer klink, kom toe vanuit hierdie wolk. Dit is my seun, die uitverkore een. Luister na hom. Luister
na Jesus. Die Vader het so min direk met iemand gepraat. Dit was deur profete en deur die wet, maar daar kom kere wat die Vader direk uit die hemel uit met mense praat. Soos vandag met my en met jou. Wat sê die Vader? Jesus, my seun. Hy is die uitverkore een. En as jy die Bybel volg, moet jy luister na Jesus. Nie om na Jesus te luister beteken dat as jy 'n eenvoudige studie moet gaan maak van die woorde wat Jesus alles al gepraat het. 'n Studie, intens, dat die woord voor ons harte oopbreek. En dat Jesus se karakter en Jesus se optrede en Jesus se dade en Jesus se woorde ons lewens verander. Net sy doop het dieselfde stem uit die hemel gekom. Dit is my geliefde seun. Hy is 'n kind so na my hart. Staan daar by daardie gebied. En Jesus is bemoedig deur hierdie intieme kontak met sy Vader. Die disippels het alles nie mooi verstaan nie, maar later het hulle. En hulle het ook hulle lewe op daardie riglyne ingerig. En nou is dit my en jou tyd. Hoe raak hierdie verhaal jou geleefdheid? Dag toe Jesus gekruisig was daar 'n soldaat wat die spykers opgekap het. En toe hy hierdie ding so aanskou het hy hierdie belydenis, waarlik, hy is die een. In Openbaring word vir ons vertel van hoe die 24 ouderlinge voor die troon van die Vader kom buig. En almal saam aan hom al die eer en die lof bring. Aan hom kom toe al die lof en die eer en die dank. Hy was getrou tot die dood. En hy het ons losgekoop van die ewige dood. Nou is dit my en jou diens om vandag hieroor te besin en te dink. Gaan ek myself so oorgee om intiem met my Vader besig te wees? Gaan ek toelaat dat hy deur al die sibbe gaan tot daar waar die gemeenskap van lewe is om dit bloot te lief? Kan jy dit vir die Vader ook wees? Vader, vergewe my. Kan jou gebedlewe so intiem wees dat jy God se teenwoordigheid so ervaar dat dit jou manier van kyk en praat en hoe jy optree vir ander. Sal ander dit kan sien. Al daai ontmoeting met God is so lank bybly. Wanneer dit regtig swaar is. Wanneer die lewe hier in jou gesig vir jou besig is. Dat jy dan nog kan sê, en al die kom jy al die ander wat daar moontlik is. So baie om oor te dink. Mag die Here jou seën, mag hy self jou gees, dit wees.